Goeiemôre graad 7s. Ek sê eintlik nou vir julle goeiemôre, maar ek weet ook nie wanneer kyk julle na hierdie skyfies nie. Ek glo dit gaan goed by elkeen van julle en dat jou werk mooi op datum is en dat jy onderwerp 11 mooi volledig voltooi het en dat my instruksies mooi duidelik ook aan julle was. Maak seker jou boek en skrif is netjies en dat jou collages ook voltooi is. Ek sal mooi deur die boeke werk sodra ons mekaar weer sien. Maar vereers gaan ons nou bietjie aangaan met kwartaal 2 se werk en julle gaan nou sien hierson gaan ek vir julle so rooi kolletjie begin opsit my laser pointer wat ek wil hê julle moet volg. Ons gaan hierdie kwartaal kyk na onderwerp 5 rekeningkundige begrippe en ek gaan vinnig deur hierdie werk gaan want ek moet die data ook minhou vir hierdie skyfies reg sodat julle ook bietjie minder data kan gebruik. Ek het hierdie werk baie kortliks opgesom. Dit is ook jou verantwoordelikheid om maar bietjie self deur die handboeke te gaan lees en net bietjie 'n breër begrip van hierdie werk te kry. Kom ons gaan gou vinnig deur. Jy kan slim vir my oorblaai na die volgende skyfie toe. Reg, ons begin by eenheid 1. Wat is finansiële geletterdheid? Ek gaan gou vinnig vir julle lees. Finansiële geletterdheid is 'n wye begrip wat onder andere insluit die begrip rekeningkunde. Rekeningkunde verskaf inligting oor wat die besigheid gedoen het met die geld wat hy verdien het en help die eienaar om besluite te neem vir die toekoms. OK, so in kort. Hierdie finansiële geletterdheid is, baie besig het eienaars sal praat van verskillende terme, hulle sal verskillende terme gebruik as hulle praat by die, as het kom by die finansiële state van 'n besigheid, soos hulle sal praat van die kleinkasjoernaal of die kleinkas of die grootboek of wat ook al. En hulle sal ook praat van die belasting, inkomste, uitgawes en sovoorts. Reg. Maar ons gaan net nou 'n paar rekeningkundige begrippe kyk wat hierdie finansiële geletterdheid insluit. En dit is ook baie belangrik want julle gaan dit ook volgende jaar al hoe meer gaan begin gebruik in die hoërskool. So wat is rekeningkundige begrippe? Dit is die term wat gebruik word in die finansiële afdeling in enige besigheid. En dit help mense hoe om die geld te bestee en van waar af dit gekom het in die besigheid. Soos hulle gaan praat van die inkomstes vir hierdie maand was soveel gewees en die uitgawes was soveel en ons kapitaalvloei is soveel ensovoorts. Reg. So ons gaan nou so kyk na as ek so vinnig kan onthou so 3 of 4 van hierdie begrippe. So in kort sê dit maar net vir ons, ons wil kyk waar kom die geld vandaan vir hierdie besigheid, waar het hulle geld ingekry en waarheen verplaas hulle dit? Wat is hulle uit gaas. OK. Waartoe gaan ook van hierdie geld? Kom ons beweeg oor na die volgende skyfie. Eerste enetjie wat ek hierna wil kyk is kapitaal. Die woordjie kapitaal. Kom ons lees gou vinnig deur hom. Dit is geld wat gebruik word om 'n besigheid aan die gang te hou, né? Dit kom gewoonlik van die eienaar self af en dit is ook geleende geld. Dit kan ook geleende geld wees of dit kom van die eienaar af, né? As die eienaar 'n motor aankoop vir die besigheid, val dit ook onder kapitaal. Reg. So kom ons leer gou vinnig hierdie definisie. Kapitaal, die ander woord vir hom is geld. Reg. Kontant. Geld of kontant. So as jy hoor die woordjie kapitaal, baie maklik, dit beteken die geld van 'n besigheid of die kontant van 'n besigheid. Nou, artikels wat ook onder kapitaal kan val en hierdie lys kan ons ook baie meer maak. Is rekenaars, lessenaars, motors, meubels en eiendom. So as ons praat van 'n besigheid se kapitaal, dan is dit al hierdie goedjies, reg? En hierdie lys kan baie meer bygevoeg word. Ons het net so 'n paar voorbeelde ingesit om vir julle te verduidelik. So ek glo julle verstaan nou die woordjie kapitaal om dit in kort te sit. Dit kapitaal is die ander woordjie daarvoor is geld en dit is hierdie geld of hierdie kapitaal wat gebruik moet word in 'n besigheid om hom aan die gang te hou, hierdie bedryfskoste. Nou ons gaan nou by daai woordjie uitkom en dit kom gewoonlik van die eienaar self af of dit kan geleende geld wees, reg. En dan het ons ook na hierdie voorbeelde gekyk van wat kapitaal nog kan wees. Kapitaal kan nie net geld wees nie. Maar dit kan ook rekenaars, lessenaars, motors, meubels en eiendom wees. Kom ons kyk gou na die volgende definisie en dit gaan wees hierdie woordjie bates en ons gaan dit baie gebruik want ons gaan nog so 'n bietjie somme ook doen oor hom, reg. So leer gou vir my mooi die definisie van bates. Jy moet in jou handboek ook vir my gaan kyk na afloop van hierdie les. Alles wat 'n besigheid besit of waarde het of waarde toevoeg
vir die besigheid. Dit is sy bates, reg. 'N besigheid gebruik sy bates om sy produk of diens aan sy kliënte te lewer. Byvoorbeeld 'n haarkapper se bates sal wees sy wasbak, die spieëls, haardroërs ensovoorts, reg. Ons kan nog 'n klomp goedjies hierso bysit. So om dit in kort te verduidelik vir jou. Bates is al hierdie goed wat waarde het vir 'n besigheid. As hy nie hierdie bates het nie, kan sy besigheid nie ten volle funksioneer nie. Ek vat gou kom ons gaan gou sit jouself gou in hierdie prentjie. Visualiseer jouself gou, jy sit in die klas. Ons is besig met hierdie les. Nou kyk ons in die klas rond. Vir my in die klas gaan die bates wees my rekenaar wat ek gebruik om julle mee te leer en hierdie skyfies op te sit. Die projektor wat ons gebruik vir ons e-beam lesse, die bord wat ek op moet skryf, die lesenaar waar ons moet sit en werk, reg, en selfs my penne en my penneblikkie wat ek gebruik wat in my lesenaar se laai lê, dit is ook my bates, want sonder dit gaan ek ook nie die skrifte kan merk nie of ook nie toetse kan merk nie. So dit is vir my en my klas is dit my bates. Reg. So ook vir 'n besigheid, al sy bates wat hy nodig het sodat sy besigheid kan funksioneer. In kort, bates is hierdie waarde item vir 'n besigheid. Reg, volgende skyfie. Geld word ook beskou as 'n bate. Ons gaan gou-gou nog 'n bietjie aan met bates. Geld word ook beskou as 'n bate omdat dit waarde het. Reg, kyk daarsonder die woordjie, onthou wat het ons gesê is bates, dit is iets wat waarde het, né? So geld word ook beskou as 'n bate omdat dit waarde het. Hier is 'n paar voorbeelde van bates wat 'n besigheid kan hê. Dit kan wees grond en geboue, toerusting, byvoorbeeld meubels en masjinerie, voertuie en geld. Onthou ons het nou net gepraat van die woordjie kapitaal, wat het ons gesê is die ander woord vir kapitaal kan wees geld of kontant, reg. So bates word nie net altyd beskou as hierdie hoeveel geld jy in jou rekening het nie. As 'n besigheid baie wins gemaak het en hy bere sy wins, daai geld wat hy verdien het in sy bankrekening. Dit is nie altyd die bates van 'n besigheid nie, maar ook sy voertuie. Sonder sy voertuie gaan hy nie afleweringe kan doen nie. Sonder die toerusting, die masjinerie wat hy moet gebruik, gaan hy nie daai produkte kan vervaardig nie. En sonder die grond en geboue, die plek waar hy sy besigheid moet doen, gaan hy ook nie kan funksioneer nie. So ons het gesien, bates is hierdie waarde wat dit het vir hierdie besigheid en dit kan enige van hierdie wees en ons kan nog baie meer ook gaan bysit. En hierso kan ons ook bysit so in hakkies half dat arbeiders ook 'n bate moet wees vir enige besigheid, want baie besighede het hierdie arbeiders, hierdie mense wat moet werk by die besigheid, het die besigheid nodig sodat sy werk gedoen kan word en dat die besigheid kan funksioneer. Right, kom ons beweeg oor na die volgende een toe. Wat is laste? Nou ek verduidelik dit al die jare nog so in die graad 7s. Moet so eenvoudig as moontlik te hou is. As mense in die somer sit en hierdie vlee is heeltyd hier om jou of in die aand as jy wil slaap, hierdie muskiet wat heeltyd so om jou zoom, is lastig, né? Laste en lastig. Dit is nou nie dieselfde nie, maar ek probeer dit maar nou net so bietjie meer vir jou en kortliks te verduidelik dat jy hierdie definisie kan onthou. So laste is 'n besigheid se skuld. Dit kan ook lenings wees. Ons gaan nou kyk wat se lenings dit kan wees. Reg. En dit kan ook geld wees wat besighede aan verskaffers skuld as die besigheid voorraad op skuld aangekoop het. En dan praat ons van hierdie woordjie krediet. Onthou ons het laas kwartaal kredietkaart gedoen. As jy iets op krediet koop, beteken dit jy koop dit op skuld met die doel daarvan om dit later te betaal. OK. So kom ons begin gou-gou weer by punt nommer 1 van laste. Dit is 'n besigheid se skuld. So ek het vir jou gesê dink aan hierdie woordjie lastig vir 'n besigheid kan mense dit in hakies sit, né? Onthou, ek sê nie dit is lastig nie, maar ons sit dit in hierdie woordjie in hakies. Vir 'n besigheid kan dit ook lastig wees soos hierdie vlee of hierdie muskiete, want dit beteken vir die eienaar van hierdie besigheid, hy moet elke maand iets betaal, né? So dit is nou die teenoorgestelde van wat ons nou hier geleer het van 'n bate wat waarde het. Hierso moet ons nou teruggaan en dit is nou skuld. So dit het verander van waarde na skuld toe,
So, dis hoekom ons die woordjie laste gebruik. Reg, hierdie skuld wat 'n besigheid moet betaal aan enige verskaffer. So kom ons gaan gou na hierdie sinnetjie toe. Die geld wat ook 'n besigheid aan verskaffers kan skuld. So wat gewoonlik gebeur is dat 'n besigheid voorraad aankoop van verskillende verskaffers. Hierdie verskaffer is mos maar die ander besigheid wat iets aan jou voorsien, hierdie materiaal, hierdie grondstowwe wat jy nodig het om jou produk te voltooi, en baie keer koop hulle dit op skuld. Reg, en dan sal hulle dit aan die einde van die maand terugbetaal, of die tweede maand, of die derde maand, afhangende van die ooreenkoms wat hulle het met hulle verskaffers. Ok, en ons het gesien, dit is as die besigheid voorraad op skuld koop. Reg, en baie besighede werk, so dit is maar net om hulle kontantvloei beter te beheer, sal hulle elke week bestellings insit, en hierdie voorrade aankoop, soos wat hulle het benodig om hulle produkte of dienste te maak, en dan om het net makkeliker te maak, betaal hulle nie elke keer die verskaffer, sodra hulle die goed gekry het nie. Hierdie verskaffers gee dit vir hulle op krediet, en aan die einde van die maand, as die einde van die maand kom, dan gaan die eienaar van die besigheid, en hy betaal al sy verskaffers. Reg, kom ons gaan na die volgende kyk. Dit bring ons by die einde van eenheid 1. Ek wil julle om gou-gou 'n bietjie vir my vir so 10 minute gaan rus sodat ons weer eenheid 2 kan behandel. Maar as jy onseker is oor 'n paar goedjies, gaan gou weer terug in die skyfies, lees gou-gou 'n bietjie in jou handboek ook by hierdie rekeningkundige begrippe eenheid 5 vir my net so 'n bietjie deur die handboek, want soos ek gesê het, seuns en dogters, hierdie is net kortlikse opsommings. Reg, maar ons sal dit mooi verduidelik sodra ons terug is by die skool. Maar sê, welkom terug, ek hoop julle het gou-gou 'n bietjie gaan rus, 'n bietjie koeldrank gaan drink of 'n bietjie koffie vir 'n nuwe energie. Kom ons gaan gou 'n bietjie volgende en ons kyk na die volgende eenheid, hierdie eenheid 2, en dit gaan alles oor inkomstes en uitgawes. Reg, enige besigheid, vra vir pappa of mama as hulle 'n besigheid het, of 'n ouer boetie dalk, of 'n oom of tannie, hulle het altyd, hulle praat van, onthou, ons is besig met hierdie finansiële geletterdheid, hierdie begrippe, hulle sal altyd praat van die inkomstes en die uitgawes. Reg, kom ons kyk gou wat is inkomstes. Inkomstes is so maklik om te verstaan en te verduidelik. Kom ons lees gou deur die definisie. Ek begin hierso. Inkomste is die geld wat uit die verkoop van goedere en dienste verdien word. Inkomste kan verdien word deur, okay? Kom ons stop net gou eers daar. Hulle het gesê inkomste is geld wat uit die verkoop van goedere en dienste verdien word. So dit wil vir my sê, dis die geld wat ek verdien omdat ek hierdie produk gelewer het, of hierdie diens gelewer het, of hierdie ding gemaak het en verkoop het aan iemand, so dit is my inkomste, dit is my geld wat ek inkry. Wat is die ander woord vir geld nou weer? Kapitaal, of ons kan selfs ook sê, kontant. So, kom ons kyk gegaan hier na hierdie vier punte. Hoe kan ons hierdie inkomste verdien? Reg, dit kan wees produkte aan klante te verkoop, of die ander woordjie kliënte te verkoop, 'n diens aan 'n kliënt te lewer, eiendom aan ander mense te verhuur en geld in 'n bankrekening te sit en rente te verdien. Reg. So daai vier goedjies, ons gaan nou 'n bietjie meer in diepte na hulle kyk. Produkte aan 'n kliënte te verkoop, 'n diens aan klante te lewer, eiendom aan ander mense te verhuur en geld in 'n bankrekening te sit en rente te verdien. Ek gaan nou so 'n bietjie vinnig rente verduidelik vir julle. So kom ons kyk gou-gou die regte rekeningkunde, hierdie as ek dit anders vir jou kan stel, hierdie begrip wat ons moet gebruik vir die regte rekeningkundige begrippe of hierdie terme vir hierdie boostaande goedjies wat ons nou na gekyk het. So kom ons kyk, hulle sê produkte aan kliënte of klante te verkoop. Wat is die regte rekeningkundige begrip daarvoor? Dit sal wees verkope, né? Hulle sal praat van verkope. So dit wil sê die inkomste verdien uit verkope. Reg, hulle het ietsie gemaak, die besigheid, en hulle verkoop het aan hulle kliënte. Dan die volgende een, 'n diens aan kliënte te lewer. Reg, kom ons gaan kyk gou-gou. Dit sal wees, die regte woordjie daarvoor sal wees, lopende inkomste. Lopende
inkomste. Dit word verdien deur 'n dienste lewer, byvoorbeeld 'n haarkapper. Nou kom ons gaan kyk net gou-gou 'n bietjie mooi na hierdie woordjie lopende inkomste. Dit beteken hierdie lopende beteken ek sien hierdie prentjie van 'n persoon wat af in die straat afloop, verstaan? Hy bly net loop en loop en loop en loop en loop. So hierdie lopende inkomste beteken dis geld wat op 'n gereelde basis inkom, reg? Want jy lewer hierdie diens aan iemand. Maar hierdie lopende inkomste kan verskil op 'n daaglikse basis, 'n weeklikse basis en ook 'n maandelikse basis. Reg. Meneer, maar hoe? Hoe gaan hierdie inkomste dan verskil? Kom ons gaan kyk gou-gou na 'n haarkapper. Hierdie persoon het hierdie haarkapper en vir die 1 week het hierdie persoon baie minder kliënte gesien. Hy of sy het baie minder hare gesny en gekleer, so sy lopende inkomste vir die week gaan baie laag wees. Maar dan kom die volgende week by en dan is hy hierdie persoon volgeboek by sy salon of haar salon of wat ook al, né? En nou is daar baie meer kliënte. So daar kom elke dag omtrent 3 of 4 kliënte in waar haar die vorige week net een dag ingekom het, kom daar hierdie week nou 4, 5 of 6 kliënte in om hulle hare te sny en te kleer en reg te kry. So hierdie persoon se lopende inkomste gaan dan baie meer wees. So sien julle die verskil dat hierdie lopende inkomste ook altyd kan verskil. Dit kan van soos ek gesê het dag tot dag, week tot week, maand tot maand en selfs oor 'n tydperk van 'n jaar verskil afhangende hoe die behoefte is. Dan ons het die woordjie ook behoefte kwartaal 1 gebruik, hoe die behoefte is na die diens. So kom ons vat gou-gou, ek gaan dit gou vir jou nog bietjie makliker verduidelik. 'n Haarkapper is besig deur die loop van die jaar, reg, maar sodra matriek afskeid begin. En as jy 'n boetie of 'n sussie of wie ook al gehad het wat hulle matriek was en matriek afskeid bygewoon het, dan sal hierdie haarkappers se lopende inkomste baie meer wees, want dan ewe skielik is die behoefte om vir hierdie meisies om hulle hare mooi te maak en te kleer vir die matriek afskeid baie hoër. So dan sal hierdie lopende inkomste meer wees. Reg, dan het ons gekyk na eiendom aan ander mense te verhuur. Ons die regte woordjie daarvoor is huurinkomste. Dit is inkomste uit die verhuur van eiendom uit, né? So dit kan ook wees byvoorbeeld. Kom ons begin by die eenvoudige voorbeeld van pappa en mamma het dalk 'n woonstel of nog 'n ekstra huis wat hulle aan ander mense verhuur en dan daai geldjies is ook 'n inkomste vir hulle. Dit beteken hierdie geld wat ekstra inkom vir hulle. En baie besighede het ook hierdie eiendom wat hulle aan ander mense verhuur. Hierdie huurinkomste wat hulle verdien. En baie besighede het dalk 'n ekstra stoorkamer of pakplek of 'n winkel of wat ook al wat hulle ekstra het, wat hulle aangekoop het. En nou verhuur hulle dit aan ander besighede. So dan verdien hulle ook hierdie huurinkomste. Reg, en dan gaan ons kyk na geld in 'n bankrekening te sit en rente te verdien. Nou, hierdie rente, as ons terug is by die skool, dan gaan ek dit vir jou mooi op die bord verduidelik. Wat gebeur is, jy vat jou geld, jy het bietjie spaargeld gehad, of jy het spaargeld, en jy wil dit gaan belê, jy wil dit veilig bêre in die bank. Reg, dan gaan jy na 'n bank toe wat vir jou die beste opsie gee, hierdie spaarrekening opsie, en jy gaan kyk hoeveel rente verdien jy. Kom ons rond dit sommer net af. Kom ons maak dit 5%. Hulle beloof vir jou, hulle gaan vir jou elke maand 5% meer geld gee op jou kapitaal wat jy in die bank belê het. So kom ons sê 'n bank, jy het R1000 en jy gaan belê hierdie R1000 teen 5% rente of 6.5% rente of 7.5% rente of 10% rente afhangende van wat die bank vir jou gee, reg? Dan sal jy sien byvoorbeeld, en ek gaan nou nie eers die som maak nie, ek praat sommer net gou uit my kop uit. Jy het hierdie R1000 belê Januarie, begin Januarie in die bank en einde Januarie gaan kyk jy en jy gaan trek 'n staat by jou bank. En dan sien jy ewe skielik, jy's ek het nie meer net R1000 in my rekening nie. Ek het dalk nou 'n R1100 of 'n R1050. Nou waar kom daai ekstra R50 of daai ekstra R100 vandaan? Want jy het nie nog geld gedeponeer nie. Dit is die rente wat jy dan verdien. Reg. Maar
Jens en dokters, julle moet mooi verstaan, ons verduidelik het net gegaan. Elke bank, elke finansiële instantie sin daai renteinkomste sal verander afhangende van watter bank jy gebruik, hoeveel rente hulle vir jou gee en ook gaan hulle dit vir jou maandeliks gee die rente. As jy iewers geld belê het, gaan jy dit kwartaalliks kry byvoorbeeld elke 4 maande of wat ook al of jaarliks. Dit is alles afhangende van hoe jy jou geld gaan belê en by watter instansie ook. So rente is hierdie ekstra geld wat jy verdien van 'n finansiële instansie by wie jy jou kapitaal, jou geld, onthou die woordjie kapitaal geld, belê het. Belê my R1000, einde van die maand sien ek, o, ek's gelukkig, ek het nou R1050 of R1100. Dit is hierdie rente wat 'n mens verdien. En baie besighede se inkomste kom ook, of nie meeste van hulle inkomste nie, maar van hulle inkomste kom uit hierdie geld wat hulle in bankrekeninge sit, want hulle belê duisende, dalk miljoene rande, maandeliks of jaarliks of wat ook al, in die bank, en dan verdien hulle ook rente. Reg, ons gaan na die volgende skyfie toe. Volgende een wat ons nou kyk is, wat is uitgawes? Reg, want ons het nou by die vorige een gekyk, wat is inkomstes, en ons het gesien, ons het kry verskillende inkomstes. Nou moet ons gaan kyk van, wat is uitgawes vir 'n besigheid? Nou kom ons lees gou-gou. Uitgawes is die bedryfskoste. Ek wil net gou-gou hierso vashak by bedryfskoste. Reg, ons het laas kwartaal ook hierdie woordjie bedryfskoste gebruik. En ons het gesê, dit is as hierdie enige besigheid moet funksioneer, en ek het ook gebruik, die skool is 'n voorbeeld ook gebruik, wat ons gesê het is, ons het hierdie bedryfskoste elke maand, vir die skool of vir 'n besigheid, en dit is sodat die besigheid kan funksioneer, dat hulle hulle deure elke dag kan oopmaak, en 'n produk of 'n diens kan lewer, en hulle die kliënte kan inkom, en gebruik gemaak word, of gebruik maak van hierdie produk of diens, waarna hulle behoefte het. So hierdie bedryfskoste beteken om die besigheid aan die gang te hou. Reg. Die besighede se uitgawes verskil ook afhangende van die soort sake wat hulle doen. 'n Klein besigheid se bedryfskoste gaan baie laag wees en 'n groot besigheid wat baie mense voorwerk en waar hulle kapitaaluitgawes groot is, sal hierdie uitgawes ook baie hoog wees dan. So kom ons kyk gou na 'n paar voorbeelde van tipe uitgawes wat 'n mens kry. En hierso kan ek nog baie punte gaan bysit van verskillende tipes uitgawes. Ons kyk net gou na hierdie eerste 5 wat ek sommer net hier vir julle neergesit het is. Water en elektrisiteit vir enige besigheid. Onthou ons het dit laas kwartaal gedoen, julle sal dit nou alles kan onthou. Produkte, die ander woord daarvoor is voorraad, advertensies, die ander woord daarvoor is reklame, onthou julle, laas kwartaal, advertensies, reklame, enige besigheid moet adverteer, so dat mense kan weet watter produk of diens hulle lewer, reg. En hierdie advertensie, hierdie uitgawes sal verskil afhangende van die medium advertensie wat 'n besigheid wil adverteer. As jy op televisie wil adverteer, gaan dit omtrent jou die meeste geld kos, of dit gaan die grootste uitgawe dan vir jou omtrent wees, teenoor waar jy dalk net 'n paar pamflette druk en uitdeel vir mense, waar die een jou dalk byvoorbeeld R50.000 'n maand sal kos vir advertensies, teenoor R500 waar jy net pamflette druk en uitdeel vir mense. So hierdie advertensie uitgawes sal ook verskil, soos ek gesê het, afhangende van die medium wat jy gebruik. Skryfbehoeftes, enige besigheid, en dit is nie net skryfbehoeftes, moet nie net altyd dink aan penne en potlode en uitveers nie, dit is byvoorbeeld die afrolmasjien, dit is byvoorbeeld die afrolmasjien se ink, die papier wat die afrolmasjien moet gebruik, ensovoorts. Reg, en gewoonlik is daai uitgawes afhangende van die verskillende besighede ook nog hulle groot uitgawe, en veral by die skool is hierdie skryfbehoefte uitgawe 'n groot las vir die skool, vir al die papier wat ons moet aankoop en moet druk elke maand of elke week of elke dag. En dan kan jy vir pappa of mama ook gaan vra, as hulle 'n besigheid het, watter een van hierdie wat ons nou genoem het is die grootste uitgawe. So kom ons gaan gou na die laaste een toe, en dis my persoonlike opinie is dat hierdie die grootste uitgawe omtrent vir meeste besighede is loone. Die ander woord daarvoor is
salaris. Reg. So, besigheid se my persoonlike opinie partykeer is dat die besigheid se grootste uitgawe hierdie loone of hierdie salare is. Afhangende van hoeveel mense werk vir die besigheid. Hoe meer mense, meer salarisse moet jy betaal, meer gaan jou uitgawes wees. Minder mense, minder uitgawes. Reg, verstaan julle daai konsep? Reg, seuns en dogters, kom ons gaan na die volgende skyfie toe. Dit bring ons by die einde van eenheid 2. Dankie julle slim kinders. Nou kan julle eers vir my 'n bietjie ander werk gaan doen en voltooi. Ons gesels weer môre met julle. So as daar enige vrae is, onthou wat ek vir jou gesê het, skryf dit maar net neer, maak aantekeninge. Skryf al hierdie werk. Gaan nou na die dokument toe wat ek vir julle gegee het, reg? Die dokument oor of die PDF dokument wat ek vir julle mooi getik het om vir julle te wys, soos daai blokformaat. Onthou, jy hoef nie die blok te trek nie. Die blok verduidelik maar net vir jou of dit stel maar net jou skrif voor en ek gee elke keer vir julle mooi instruksies as ek iets in rooi getik het, is dit my verduideliking, die res skryf jy mooi oor in pen. So nou kan julle na daai werkkaarte toe gaan en dit so mooi netjies soos wat ek dit uiteengesit het, gaan neerskryf in julle skrifte. Maar jy moet ook jou handboek gebruik en bietjie gaan deurlees. En onthou ek het kortliks opgesom, ek het net die belangrike goedjies gou gaan uitgehaal en vir julle getik, maar jy moet op jou eie ook gaan deurlees. As daar enige vrae is, daar enigiets is wat onduidelik is, maak 'n potlood merkie daarby, 'n kruisie of 'n kolletjie en sodra ons mekaar sien in die klaskamer, dan verduidelik ek dit weer aan julle. Maar soos ek gesê het, ek sal al hierdie werk weer met julle deurgaan, andersins e-pos my net. Dankie julle, mooi dag verder en gaan doen nou julle werk mooi netjies, né? Daai wat ek altyd sê, wees trots op jou werk, want jou werk weerspieël hoe jy eendag gaan lewe. Dankie julle.